Omdat kos duur is, gaan ons nou by Pick n Pay inkopies doen, want hulle het lekker goedkoop specials en dit werk. So, ek het hierdie paar specialtjies gegryp. Olywe, romerige goedjies oor met die slaai te gooi, 'n helse klomp groente en goeders. Kom ek wys julle wat ek alles gekoop het vandag. Ek het Dit is regtig 'n groot inkopie gewees en ons het baie gespaar vandag. Die rede hoekom ek so sê is want alles was daar, al die goeds afgemerk gewees, maar was so goedkoop gewees. Kom ek wys jou 'n bietjie. So, Wait. Ja. So kom ek wys vir jou wat ons alles gekry het vir minder as R300, okay? Dit was eintlik soos 200 en iets rand gewees. Kom ek begin. Hierdie hele groot sak. Hierdie hele groot sak lemoene was afgemerk vir R30 vandag. Dit was R30, okay? En dan het ons 'n groentekombo gekry. Jy kon enige 5 sakkies gekoop het vir R185. So het ons hierdie groot 2.5 kg wortels gevat. Ons hou van hierdie en hulle is duur, so ons het twee van hulle gevat, die green peppers, en ons het twee groot patats gevat, sweet potatoes. Okay. Dit en dan het ek vir hierdie groot bottel mayonnaise gekry. Ek weet dis nie low carb en keto nie, but bear with me, dis al waarmee ek myself bederf so af en toe, okay. So dis dit en dan het ons hierdie creamy herb salad dressing gekry van Pick n Pay. Ons het gekry die sweet and sour van ook, dis ook 'n Pick n Pay maak, ja. Dis ook 'n Pick n Pay maak, die pickles. Olywe. Mens moet olywe hê so af en toe. Hierdie is 'n een keer 'n maand bederfie. En dan het ek so baie slaai gekry. Hierdie is R12, né? Nee, R12. Dit is, o wag. Dis 'n shredded cabbage en dit lyk my hier is nog iets hier binnekant in, okay? So is 'n koolslaai en toe het ek hierdie mengelslaai het ek gekry, drie groot tussen hulle. Julle, dit is massief. Kyk hoe groot is dit, né? Nee? Dis die hele flippin ete op syself. So ek dink jy kan hierdie gebruik in twee etes sny. So is 2, 4, 6, 8, 10, 12 etes net alleen uit hierdie uit. Is daar 12 etes alleen en dit is nog nie eers al hierdie goed by nie. En toe het ons gegaan na 'n ander winkel toe en ons het gedroogde cranberries gekry en Carly het vir haarself pecanuts gekoop met haar sakgeld. En I'm pretty sure I have to get on the stoopie. En kan ek staan op 'n stoeltjie en afneem. So die ding is nê, almal sê dis te duur om gesond te eet. Hier is die vraag wat ek jou wil vra. Wat is die alternatief? Weet jy hoeveel kos 'n hospitaal besoek? Kan die duisende rande beloop. So, weeg jou duur op. Kyk wat is goedkoper en wat kan jy eet. En as daar mense is wat vir my sê, "Talita, ek het regtig geen geld nie." Ek was so rukkie terug daar gewees. Eiers en kool, my vriendin, ek beloof vir jou, jy kan eiers, kool, appels, dit gaan jou deurdra en jy gaan gewig verloor, ek beloof vir jou. Jy kan ook nie elke dag net dit eet nie, maar jy kan wel goedkoper eet met groente. OK? So, dis die antwoord. Ons gaan nie baie groot op vleis gaan nie hierdie maand nie. Ons gaan basies net baie groentes eet. Ek het gevriesde groentes vroeër in die maand gekoop. Maar hierdie gaan my sustain vir 'n goeie 2, 3 weke.